Net een dag. Matteus 6 vers 11 uit die Nuwe Lewende Vertaling sê: Gee ons die porsie brood wat ons vir vandag nodig het. Die bede, gee ons vandag ons daaglikse brood, beteken dat hierdie gebed daagliks gebid sal word. Ja, Jesus het letterlik bedoel dat ons die Ons Vader daagliks sal bid. Ons bid duidelik hier vir net een dag se behoeftes, nie vir elke dag nie. Bid dus elke dag. Dit hou jou verhouding met God lewend. Elders sê Jesus dat ons ons nie oor môre se brood moet kwel nie, want elke dag het genoeg van sy eie uitdagings. As ons vandag al angstig is oor môre of die res van die jaar of sommer die hele toekoms, sal die las ondraaglik word. Bid dus vandag vir vandag se behoeftes en môre vir môre se. Môre sal die Here weer brood gee. Onthou, gister is onherroepelik verby en môre bestaan nog nie. Al wat ons het is die hede. Leef vandag. Kom ons bid saam. Ewige God, wat die verlede betref, ek vergewe myself en ander vir wat gebeur het. Wat môre betref, U is in beheer. Môre sal U weer voorsien. Vandag is egter 'n gawe, 'n kosbare geskenk. Help my om vandag vry te leef in die wete dat U sal voorsien, vandag en môre. Amen. Die Here seën jou.